Wanneer jy afspraak nodig nie. Ek sal net kyk of ek jou iewers kan inpas. As jy nou eraan sal gaan nie. I was actually referring to his gallstone. Jy moet hom seker met iemand anders verwar. Daar's jy. Jy weet niks van 'n draagbare ultrasound nie. 'n Operasie is die beste opsie. Ek gaan my nie onder sit en oop sny nie. Vergeet dit. Kyk uit, hoekom bewe jy so? Nee, ek's fyn, ek's fyn. Jy kan nie veel van sy gesig sien nie. Sy het probeer om dit te vergroot, maar dit is so daai wat ons kon kry. I will wait for her there until she gets here. Jammer, het jy iets gesê? Ek, nee. Ek hoor Talia was gister omtrent heel morg by jou. Is die zombie fliek gekyk? Is jylle iets? Probeer altyd hoflik wees. Niemand het my nog ooit daarvan beskuldig dat ek hom beskof is. Is 10 keer die man wat jy is. Sounds are far from clean.